Spesiale dag vandag. Moedersdag. In 'n klein huisie is oupa baie besig of dalk net 'n bietjie deurmekaar. Nou waar is my bril? Ek kan niks sien nie. Oupa, wat soek oupa? My bril, my kind. Hy het seker nou weer weggeloop. Oupa, dis op oupa se oor. Ag, daar is hy. Ek wonder of my kop soms net 'n rak geword het. Sissie lag, maar sy sien oupa lyk tog bietjie bekommerd. Hoekom lyk oupa so besig vandag? Want dis Moedersdag en ek wil iets baie spesiaals vir ouma doen, maar ek weet nie altyd wat nie. Oupa, dit gaan nie net oor groot dinge nie. Dit gaan oor liefde. Oupa dink vir 'n oomblik en toe onthou hy 'n storie uit die Bybel. Dit laat my dink aan die weduwee in die tempel. Die een met die klein muntstuk. Ja, sy het net 'n bietjie gehad, maar sy het alles gegee. En Jesus het gesê haar gawe was die grootste, want dit het uit haar hart gekom. Net soos mamma en ouma hulle alles gee. Sissie kyk na die blommetjie in haar hand. So, hierdie blommetjie wat ek vir mamma gemaak het, is dit genoeg? Dis meer as genoeg, my kind, want dit kom uit jou hart. Onthou vers 1 Korintiërs 13 vers 13 sê: En nou bly geloof, hoop en liefde. Hierdie drie, maar die grootste hiervan is die liefde. Op hierdie Moedersdag leer oupa en Sissie iets baie belangrik. Wat kan ons nog vir mamma en ouma gee? Ons liefde, ons tyd en 'n dankbare hart. Ware liefde word nie gemeet aan hoe groot die geskenk is nie, maar aan hoeveel liefde daarin sit. Selfs iets klein kan baie groot wees in God se oë. Kom ons bid saam. Liewe Here, dankie vir ons mammas en ons oumas en dankie vir hulle liefde en sorg elke dag. Help ons om ons liefde te wys, selfs met klein dinge. Leer ons om met 'n opregte hart te gee, net soos U ons liefhet. Amen. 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 Bye bye, maatjies.